Oké, okay, so hierdie is die eerste installment van Tip Tuesday en wat dit te doen het mee is lashes. Ek het nou al met baie van julle gepraat wat gesê dis daunting om lashes op te sit, julle sukkel, julle dit is net les se berg vir julle. Daar's 'n nuwe tip wat ek julle graag wil leer. Wat ek nou met my lashes gedoen het, ek het hulle op, ek gaan hulle afhaal en vir julle wys presies wat ek bedoel. Hulle het bietjie gaga aan die binnenkant geraak en toe sny ek net die kante af. Ek gaan hulle gou net afhaal want ek het net lashes hier op die hoeke van my lashes aan. So ek het basies net daai stukkie lash op. Wat hier op die kante, ek sit mascara op soos gewoonlik en dan sit ek hierdie op die hoeke. En vir julle wat sukkel, hierdie een is nog kleiner. So wat ek gaan doen is ek gaan julle ek gaan nou weer gom op het sit en dan gaan ek vir julle wys om dit op te sit. Vir julle wat sukkel en ek het dit net toevallig gedoen omdat ek was net nog nie reg om die lash weg te gooi nie. En toe dog ek laat ek dit sny en toe ek dit sny dis dit ek op die oggend, dit gaan nie werk nie en needless to say is dit nou al 'n week terug en dis al wat ek doen met my lashes op die oomblik en ek seker of van daar is van julle wat daai paar lashes lê in 'n laai of in jou kas. Haal hulle uit, sny hulle op. Nuwe denk ek 'n lashes is R60. OK, so ek wil eintlik kyk of ek julle nader kan kry. Ek net gaan hierso. Ek kyk. So nou het ek my oë gewoonweg van mascara. Ek vat nou hierdie eerste lash. En ek sit hom net hier op die punt. Volgende lash. En dan zo heet jij flatter lashes en je gebruikt net 1 centimeter van de en dit is voor Tip Tuesday.